In Bloemfontein, hoofdstad van die Oranje Vrystaat, op die hoek van president Brandt en Charlesstraat, staan hier die indrukwekkende ruiterstandbeeld van generaal Christiaan Rudolf de Wet. Die Republiek van die Oranje Vrystaat kom in 1854 tot stand toe Groot-Brittannië die onafhankelijkheid van die gebied tussen die Oranje en die Vaalrivier erken. In diezelfde jaar, op 7 Oktober 1854, word Christiaan Rudolf de Wet in die district Smithfield gebore. Hy was die 6de geslag van die stamvader Jacobus de Wet, wat reeds in 1693 uit Amsterdam naar die Kaap gekom het. Christiaan de Wet was bestem om een van die heel bekendste vrystaters van die Jong Republiek te word. Hy sou roem verwerf as geniale militaire leier. Toe die Anglo-Boereoorlog in 1899 uitbreek, is Christiaan de Wet as gewone burger van die Heilbronkommando opgekommandeer. De Wetse dapperheid en natuurlike militaire insig, ijzeren discipline en onkreukbare loyaliteit aan sy vaderland lei daartoe dat hy deur president M.T. Steyn as veggeneraal aangestel word. Uiteindelik word Christiaan de Wet die opperbevelhebber van die Oranje Vrystaatse magte. Toe dit duidelik word dat die boeremagte van die Transvaal en die Vrystaat nie die stryd van konvensionele stellingsgevegte teen die Britse oormag kon wen nie, het die guerrilla fase aangebreek. Kleiner, beweegliker kommandos het die stryd voortgesit. Generaal de Wet het hom as meester van die type oorlogvoering onderskei. Hy dien die Britte gevoelige verliese toe, waarvan die slag by Rooiwal 'n goeie voorbeeld is. Daar buit de Wet ontsaglike voorrade van die Britte. Dit wat die boere nie kon wegneem nie, is op skouspelagtige wyse vernietig. Generaal de Wet se legendariese ontsnappings uit die omsingelingsbewegings van die Britte het die verbeelding van Europese nasies aangegryp. Die Britte slaag nooit daarin om de Wet gevange te neem nie. Telkens het hy met sy kommando die vyand ontduik en selfs die blokhuislinies en doringdraadversperrings kon hom nie stuit nie. Tot aan die einde van die oorlog het hy die Britse magte geteister en frustreer. Die twee boerenrepublieke het uiteindelik die oorlog en daarmee hulle onafhankelijkheid verloor. Generaal de Wet was as waarnemende president van die verslane Oranje Vrystaatse Republiek teensinnig 'n mede-ondertekenaar van die Vrede van Vereniging. Op 31 Mei 1910 het die vier Britse kolonies in Suid-Afrika, die Transvaal, die Oranje Rivier Kolonie, Natal en die Kaap Kolonie, gesamentlik die Unie van Suid-Afrika geword. Generaal Louis Botha, 'n ou strydmakker van generaal de Wet, het die eerste minister van die Unie van Suid-Afrika geword. Onder Botha se leiding het die Unie in 1914 aan die kant van Groot-Brittannië tot die Eerste Wêreldoorlog toegetree. Unietroepe het die destydse Duits-Wes-Afrika, vandag Namibië, binnengeval. Generaal de Wet was heftig teen die besluit gekant. Uiteindelik het sy verzet oorgegaan in 'n gewapende rebellie. Unietroepe het die rebellie onderdruk en generaal de Wet is gevange geneem. Hy is aan hoogverraad skuldig bevind, 'n boete en tronkstraf opgelê. Na sy vrylating het generaal de Wet hom teruggetrek op sy plaas. Diep gelowig het hy bly glo aan die selfbeskikking van sy volk. Hy sterf op 3 Februarie 1922 en word by die Vrouwenmonument ter ruste gelê. Op 7 Oktober 1954 word hierdie ruiterbeeld van die generaal deur sy seun Isaac de Wet onthul. Kalm sit die ruiter op sy perd en dui met sy sambok die koers aan. Koert Steinberg was die beeldhouer en heel gepas is die beeld op sy voetstuk skuins voor die vierde raadsaal van die Republiek van die Oranje Vrystaat in Bloemfontein opgerig. Die onafhanklike republiek waarvoor Christiaan Rudolf de Wet so lief was.
Sy dapperheid en loyaliteit aan die land van sy geboorte is eienskappe wat tot elke mens, ongeag van wat er afkomst, behoort te spreek. Generaal Christiaan de Wet verdien om die restantbeeld vereer en onthou te word. Die beeld en die grond waarop het staan, behoort aan die Vrouwenmonument Kommissie.